Nou ja, hierdie ene gaan uit aan al die H2A manne hier in Amerika. Veral die ouens wat alleenig is op 'n plaas waar daar niemand is nie. Wat jy nie enigiets met iemand kan deel nie. Nie eers saam met iemand kan staan om 'n bord kos te maak nie. En jy moet alles by jouself doen. Sterkte. Hou moed. Ons het moeilike dae, dit weet ek. En ons het maklike dae. Die moeilike dae is ons afdae. Dis die dae wat ons in ons eie gedagtes rondkrap. Maklike dae, dan is ons besig. So besig met werk dat ons nie aan enigiets anders kan dink nie. Bid. Stel jou plan op, hou by jou plan en werk vir die einddoel. Ons is weer een van die dae terug in Suid-Afrika. Die manne wat by die huis is, geniet jou vrou, geniet jou kinders. Geniet daai bord kos wat jy kan deel met mense. Daar is manne wat gekies het om dit nie so maklik te hê nie, maar ons het 'n doel daarvoor. So ouens, byt vas. Jy is die moeite werd. Jy kan dit maak werk as jy positief bly. So hou kop, bly positief en trek deur. Sterkte en voorspoed vir julle almal.